Goedemorgen Matrieks en welkom bij nog een les van Volksschool. Vandaag behandel ons een van jullie gesiene gedigte, Eerste Worp, geskryf deur T.T. Kloete. Vandaag se gedig is eindelijk baie mooi, nie so ingewikkeld soos van die ander gesiene gedigte nie, maar baie om in acht te neem, baie om neer te skryf en hier en daar beeldspraak, stylfigure wat uitstaan, en die gedig kan ook dan in twee dele gedeel word. Maar goed, voordat ons verder oor die gedig gesels, gaan ons eerst bykie na die agtergrond kyk van T.T. Kloete. T.T. Kloete het net een baie mooi aanhaling wat hy geskryf het, wat gesê het, die digter is ook een dief. Hy steel van elke lichaam en elke gezicht en siel iets van wie hulle nie heel en by mekaar hou nie, roof hy iets vir een gedig. Dis maar net een baie mooi aanhaling van T.T. Kloete. Goed, sy regte naam was eintlik Theunis Theodorus Kloete. Hy is gebore 31 Mei 1924 en hy het gesterf die 9de Julie 2015. Hy was betrokke by die Bybelvertaling in 1983. Hy was 'n baie goeie akademikus en in 1970 was hy betrokke by die hersiening van die Afrikaanse kerkgesange. Hy begin reeds in graad 8 gedigte skryf, so op 'n baie jong ouderdom was hy al reeds lief vir skryf. Hy het verder teologie studeer aan die Universiteit van Pretoria. Hy doen polio op in sy eerste jaar. Dis een baie ernstige siekte en hy was 2 jaar lang bedlegend. En in hierdie tyd het hy geweldig baie gelees. En in een van my bronne wat ek gebruik het, het hy gesê, ek wens ek kon oor alles in die heelal gedigte skryf. Alles is tot die beskikking van die digter, van dit wat een mens nauweliks onder een mikroskoop kan sien, tot dit wat in die groot kosmos deur die teleskoop waarneembaar is. So hy was baie lief vir lees en dit het hom wel geïnspireer om al meer en meer en meer te skryf. In 1953 verwerf hy ook 'n doktersgraad in Nederland onder die digter N.P. van Wyk Louw. Hy is ook nie onbekende nie. En hy was vir 30 jaar docent aan die Universiteit van Noordwes. Hy het sy eerste debuut bundel eintlik baie laat uitgebring, Angelira, op 56-jarige ouderdom en hy het onder 'n pennaam gepubliseer met die doel om eers te kyk of het geslaagd gaan wees. So dit is nogal baie interessant as mens dink hy het in graad 8 al reeds begin gedigte skryf. Sy werke en toekennings is nogal baie. Daar is van dit is meer, ek het nou meer net van die poesie geskryf, hy het nog ander werke ook, maar in 1980 bijvoorbeeld die Ingrid Jonker prijs, hy het 1981 die W.A. Hofmeyr prijs, 1983 die Louis Leit, 1985 die CNA prijs, hy het die Hertog prijs gewen in 1987, ons het al in 'n vorige gedig, het ek al oor die Hertogprys gepraat en vele vertel hoe ongelooflike prys het is om te wen, aangesien hy mos net een keer die jaar toegekend word en net in een genre van letterkunde. Hy het om 2 keer gewen, die ander keer was in 1993, en 2002 wen hy die Andrew Murray prys, in 2002 wen hy ook die N.P. van Wyk Louw medalje, in 2007 kry die FHK erepenning en in 2008 kry die eerbare lidmaatskap van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns. So hy het regtig baie toekennings gekry en ongelooflike baie werke geproduseer. Goed, nou as ons eers net na die woordjie worp kyk van die gedig, Eerste Worp, is het eerst net belangrik om te weet dat worp kan ook wees werp, gewerp, dan is dit eintlik gegooi of geslinger. Dink aan werpskyf, 'n ronde skyf wat geslinger word in diskus, in atletiek,
Nou, ek het nou 'n antieke discus slinger persoon gebruik en dan die ander woord worp, as jy hom as 'n afstandige naamwoord wil gebruik, is dit die afstand van wat iets gegooi is of dan die handeling om te gooi as hy weer 'n werkwoord is. So die titel beteken eintlik dus dan die eerste gooi of die eerste handeling. Nou ons sal weer later as ons nou by die bou en die bespreking van die gedig kom, dan gaan ek nou weer verder hieroor. Maar net so lank sodat jy weet waar die woordjie worp in die hele storie inpas. Ek gaan eers eens vir die gedig lees. Aan die kant het ek prentjies ingesit om so 'n bietjie by die strofes te pas. So as jy terwyl ek lees kan jy aan die kante kyk. Ons land het nie ou kathedrale en kastele nie. Geen breë riviere bevaarbaar vir groot skepe nie. Die min wolke wat ons het, is eil versprei. Ons het nie groot metropole nie. Ons is sonder donkergroen woude. Dun is ons geskiedenis met min groot name, soos Beethoven of Dante of Rembrandt of Bramante. Ons het min onwerklike, sagte drome. Maar ons het uitgestrekte woestyne en krom grys bome wat houtbeen vaskop in die droë sand en koets teen die son. Ons het baie droë lope en oerivierbeddings met ou inheemse name soos gourits en storievertelname soos skry of kameelsleep en leierstraai en baie reste naby die eerste worp. By wêrelds einde in die suisende stil nag hoor jy die jakkalse en fossiel skreeuw, iewers tussen angstjank en primitiewe spotlag. Nou, dit is baie interessant ook, dat het uit die bundel kom, uit die hoek van my oog. Ek sal ook later daaroor praat, maar hier is het al klaar belangrik om te kan sien, dat die gedig in twee dele gedeel word. So, ons eerste gedeelte is reël 1 tot 9, en dan ons tweede gedeelte is reël 10 tot 20. Nou eerste, toe ons die ongesiene gedig behandel het, het ek vir julle gesê waarna om eers te kyk. So ons kyk altyd eerst na die uiterlike bou en na die titel om te kyk of dit vir ons enigszins leidrade gee om te help met die ontleding van die gedig. Is daar enige iets wat vir ons solank iets vertel waaroor die gedig handel of hoe pak ons nou hierdie gedig aan? Goed, so wat sien ek eerste as ek vir die gedig kyk? Nou as ons vir die gedig kyk, ons het nou klaar oor die titel het ek so 'n bietjie gepraat, die eerste handeling, maar ons sien die strofebou is nie 'n vaste strofebou nie, ons het nie 'n kwatryn en 'n kwatryn of 'n sestet of 'n tersiene of wat ook al nie, so ons strofebou is nie normaal nie. Ons het nie 'n vaste rympatroon of 'n rymskema nie. Die enigste opvallende typografie wat ons kry is in reël 9 en reël 17 wat albei alleen staan. En dan moet ons ook kyk vir leestekens wat dadelik sigbaar of onsigbaar is. Nou as jy saam met my kyk op bladsy 125 van verse in my inbox, sal jy die gedig voor jou kan sien. Daar's nie so baie leestekens wat het opvallend is nie. Daar's maar 'n komma in reël 1, 'n punt in reël 2. So daar's nie regtig leestekens wat vir ons iets wil uitstaan nie. Goed, en dan kan jy ook altyd onthou om te kyk of daar dalk 'n subtitel is wat vir jou meer vertel van die titel en in hierdie geval is daar nie so, jy het net die titel om op staat te maak, die eerste worp. En ons het dan gesê, worp beteken dan nou die handeling, die eerste handeling om te gooi of die aksie van gooi. So die titel beteken dus, verwys na die handeling van werp of gooi, die eerste gooislag, wat dan ook kan verwys na die skepping van die aarde. Goed, hier het ek nou net vir julle so 'n bietjie 'n visuele beelding van die
gedig gemaak van die eerste 9 reels en dan die 10, reel 10 tot 20. So die eerste prentjie daarbo is nou die kathedraal en dan die tweede prentjie is ook nog 'n prentjie van 'n kathedraal en dan het ek nou ook die breë riviere wat bevaarbaar is vir groot skepe vir jou gewys. Dis nogal redelik volop in Venesië, Italië en daai plekke. Dan het ek vir jou prentjies ingesit van die metropole. Die enetjie is in Indië en die ander enetjie is in Amerika. Ek het prentjies ingesit van die donker groen woude. Dan is dit nou eers hierdie name van hierdie 4 persoonlikhede wat in die gedig beskryf word. Dit is Beethoven, Dante, Rembrandt en Bramante. Goed, so kom ons begin eers by Beethoven. Sy naam is Ludwig von Beethoven, uitgelewe 1770 tot 1827. Hy was 'n Duitse komponis en pianis en hy word beskou as een van die mees invloedryke komponiste van alle tye. So, om so 'n titel te kan hê van alle tye is ongelooflik. So in die gedig staan daar, dit is ons geskiedenis met min groot name soos Beethoven of Dante of Rembrandt of Bramante. So Beethoven is 'n groot naam, almal weet wie is Beethoven. Die tweede naam wat in die gedig genoem word is Dante. Nou Dante Alighieri was 'n Italiaanse digter van Florence en sy meesterstuk was Commedia, die komedie, en dit word beskou as die beste letterkundige werk in die Italiaanse taal en dit is een van die beste klassieke werke ter wêreld. Nou, dit is ook nogal 'n ongelooflike titel om te kan hê. Dan, die ander een wat genoem word is Rembrandt. Nou, Jan Blom sing in een van sy liedjies van Rembrandt van Rijn. Nou, Rembrandt van Rijn het gelewe 1606 tot 1669 en hy was 'n Nederlandse skilder. Hy word as een van die meesters van die Europese kuns beskou. Skiet, hy was 'n Nederlandse skuldenaar, skiet. Goed, en dan het ons vir Bramante wat oorbly en dit verwys na Donato Bramante van die 1400s en hy was 'n Italiaanse argitek. Nou wat die argitektuur van die hoë renessans van Milan en Rome bekend gestel het. So hy het die beroemde tempel in San Pietro in Montorio en die Sint Pieter Basilica ontwerp wat vandag nog 'n kultuurerfenis is. So as jy toer en so kan jy dit gaan kan jy daarna gaan kyk en jy kan daar rondloop en hy het ook die trappe in die Vatikaanstad ontwerp. So, as jy ooit Bramante weer iewers hoor, moet jy net aan Vatikaanstad dink. En dan kan jy nogal intelligent klink in 'n gesprek. Goed, so dit is die 4 name wat uitstaan in die gedig wat die spreker oor praat. En al 4 hierdie sprekers, ag al 4 hierdie persoonlikhede in die gedig, is regtig mense wat iets ongelooflik groot in hulle lewe bereik het. En dit is hoekom die spreker sê, ons geskiedenis het maar min groot name. Goed, en nou kom ons by reel 10 tot 20, dan is dit nou weer ons geskiedenis, die bewoners van die suidelike punt van Afrika. Dan sê die spreker, ons het uitgestrekte woestyne. Nou in al die bronne verwys dit maar na die Kalahari woestyn. So daar is 'n prentjie nou van die Kalahari woestyn. En dan kom ons ook by die droë lope. Dit is nou riviere wat droog is. Die rivier wat ek gebruik het, die prentjie is van die Kruger Nasionale Park. Se laaste droogte wat hulle gehad het. Dis die prentjie daar. En dan die prentjie met die brug is Gouritz Mond, ek weet nie wie van julle was ook al daar nie, dit is in Mosselbaai, dis Gouritz. En dan het ons ook
een paar snaakse namen. Ons het een plekje met die naam Skry. Ek sal later vir julle vertel waar kom dit nou vandaan. En ons het kameelsleep en ons het leiersdraai. Goed, so jy kan dadelik die kontras tussen die reel 1 tot 9 sien en dan reel 10 tot 20. So ek gaan net gou weer vir jou teruggaan. As jy nou die twee skyfies in ag neem, hierdie enetjie en hierdie ene teenoor hierdie ene en hierdie ene, dan is daar nogals 'n groot verskil. So jy kan definitief sien dat die Suid-Afrikaanse beskrywing of die beskrywing van die mense van die suidelike punt van Afrika se plek waar hulle bly, lyk anders. Ons land het nie ou kathedrale en kastele nie. Goed, die ons is die aangesprokene in die gedig en dit is dan nou die mense wat in Suid-Afrika bly of jy kan sê die bewoners van die suidelike punt van Afrika. So ons land het nie ou kathedrale en kastele nie. Dis 'n goeie k-alliterasie en dit sluit aan half by die koninklike van die kathedrale en die kastele. Vroeger jare het jy nie die armes nie in die kathedrale en die kastele gebly nie. Dit was regtig vir die rykes, die bogemiddelde klas mense wat daar gebly het. Ons het geen breë riviere bevaarbaar vir groot skepe nie. Nou, dit is die prentjie van, wat ek vir julle gewys het, van Venesië, waar jy nou tussen die huise en hotelle en so met skepe kan vaar. Ek dink altyd met myself, as jy in so'n plek moet bly en jy sê, okay, jy gaan gewinkel toe met jou boot, ek dink dit kan nog wel lekker wees, maar nou ja, daar gelaat. Nou, die woordjie geen is 'n baie sterk woord wat gebruik word om aan te dui, dit is iets wat ons nie in Suid-Afrika het nie. Ons gaan nie gou iewersheen vaar met ons boetjie as jy uitloop by jou voordeur of van jou hotel af nie. So ons het nie kathedrale of kastele nie. Ons het geen breë riviere bevaarbaar vir groot skepe nie. So daar is ook assonansie van die e-klanke, die geen breë riviere nie. En dan ook die min wolke wat ons het, is eil versprei. Nou die woordjie eil beteken baie min, en jylle weet selfs dat Afrika kan baie droog wees met tye. Daar's rikke en stikke in Suid-Afrika waar daar net eenvoudig nie water is nie. So die spreker sê die min wolke wat ons het, die keer wat ons eindelijk wolke het, is regtig eil versprei. Hierso is die eerste keer wat Suid-Afrika nou ingebring word in die tussenin die hele bespreking van hoe die tussen die kathedrale en die kastele en die prachtige breë riviere wat bevaarbaar is vir die groot skepe. En nou net na reel 3, ons het nie groot metropole nie. So nou, metropole verwys na wêreldstede. Nou in Amerika en Indië en so, is dit regtig groot. Dit is waar daar ongelooflik baie besighede besigheid plaasvind, daar is groot nywerheidsbesighede is daar en so voort. Dit is 'n metropool. Suid-Afrika het ook, maar dit is glad nie so groot soos die wat oorsee is nie. So ons het nie groot metropole nie, want ons land is nie so ryk soos oorseese lande nie. Ons is sonder donkergroen woude. Nou, die spreker kon heeltyd gesê het, ons het nie dit nie, ons het nie dit nie, ons het nie dit nie, ons het nie dit nie. So die woorde wat gebruik word is eintlik baie mooi, want dit wissel wel af, anders sou ons heeltyd dieselfde gehad het. En die woordkeuse hier is baie goed ook gebruik, dis goed gebruik in die sin van,
om so baie verskillende maniere te gebruik om te sê wat ons nie het nie, dui eintlik op hoe baie ons nie het nie. So in deel 4 is dit ons het nie, en dan in deel 5 is dit ons is sonder donker groen woude. Dun is ons geskiedenis met min groot name. Nou, dit is wat ons gesê het van die Beethoven en die Bramante en Rembrandt. Suid-Afrika se geskiedenis het nie noodwendig groot name wat die beste gedoen het nie. Maar ons het weer 'n geskiedenis op ons eie wat goed gedoen het. Ons het nie noodwendig die Beethovens in Suid-Afrika of die Rembrandts of wat ook al nie, maar ons het weer ander mense wat 'n bydra gemaak het tot ons geskiedenis om te sodat ons kan wees waar ons is vandag. Goed, nou hierso het ons nou beeldspraak, die vergelyking soos, so dun is ons geskiedenis met min groot name soos. So ons dun geskiedenis word eintlik in kontras gestel, maar met 'n vergelyking. So die groot geskiedenis wat die ander lande het, word dan nou uitgelig met die vergelyking wat ons nie het nie. So die groot name word vergelyk met Beethoven, Dante, Rembrandt en Bramante, maar het is eintlik baie ironies dat hierdie bekende name nie met hoofletters geskryf word nie. Een mens sou nou gedink het, omdat hierdie bekendes sulke groot name is, dat het eintlik met hoofletters geskryf sou geword het, maar tog word dit nie met hoofletters geskryf nie. Ons het min onwerklike sagte drome. Teenoor onwerklik het Suid-Afrika eintlik werklike harde drome. Alhoewel drome reeds onwerklik is, so dis is die noordelike halfrond, dis nou die reël 1 tot 9 mense, se inwoners se drome nog meer onwerklik as die suidelike punt se bewoners. Want hulle het 'n mooier prentjie om in te lewe. Die suidelike punt se bewoners se prentjie is nie so mooi soos die noordelike halfrond se bewoners nie. Ek meen as jy vat die donker groen woude. Ons het nie sulke donker groen woude nie, want ons wolke is yel gesaai. Ons het nie genoeg reën om sulke mooi donker groen woude te hê nie. Want die donker groen woude is in 'n klam area, so dit moet baie reën om dit so te kry. So Suid-Afrika het dalk nou nie die allerbeste grootste name nie, maar ons het werklike harde drome, want ons weet dalk in Suid-Afrika om die drome te kry is baie harder werk. Goed, en nou het ons natuurlik die wending in reël 10, die maar. Onthou, maar dui altyd wending aan. So ons gaan nou na die tweede gedeelte van die gedig. So die kontraste gaan nou eindelijk na vore kom. Die spreker noem nou hier wat Suid-Afrika wel het. En onthou ook die maar lei 'n teenstelling in. So ons gaan nou die kontras, 'n teenstelling hê van wat ons pas gelees het. Goed, daar kan jy die uitgestrekte woestyn sien, daarbo. En krom grys bome wat houtbeen vaskop. Nou die krom en die grys kan ook na die land verwys wat 'n baie ou geskiedenis bevat. Wat Suid-Afrika het dalk nou nie die beste geskiedenis nie, maar is ook eintlik 'n baie ryk geskiedenis en dit is ook 'n baie ou geskiedenis. So dit is nie net 'n geskiedenis om weg te gooi omdat ons nie Beethovens en Rembrandte in ons geskiedenis het nie. So wat die spreker bedoel is, die krom en die grys bene wat vaskop, soos wat daai droë takke van die bome staan, lyk dit soos houtbene wat vaskop. Nou die krom en die grys en die houtbeen sluit alles aan by die ou geskiedenis. En dan in reël 12 in die droë sand en koets teen die son. So het ons enjambement vanaf reël 11 na reël 12
en kromgrys bome wat houtbeen vaskop in die droë sand en koets teen die son. Nou, koets is 'n verouderde woord van die woord koes. So die woord koets wat oud is, sluit aan by die ou geskiedenis van ons land. Goed, en dan die droë sand sluit weer aan by die droë rivierbeddings wat ons het, omdat ons wolke, die bietjie wolke wat ons het, eil gesaai is. So dit bind wel tog die gedig aan mekaar. Laat jy nie twee heeltemal afsonderlike gedeeltes in die gedig het nie. Goed, let weer op na die beeldspraak in reël 11, die personifikasie, die krom grys bome wat houtbeen vaskop. Nou, ons weet, 'n boom kan nie houtbeen vaskop nie. Wat ek nou gaan sê is baie interessant. As jy na die tweede gedeelte van die gedig kyk, word dit amper 'n tipe van 'n loflied, 'n ode aan hierdie skoonheid van ons land. Want dit klink glad nie, die spreker klink nie kwaad of negatief as hy oor die tweede gedeelte van die gedig praat nie. Hy sê nie, wag, ons het maar sulke ou dor woestyne en is droog en wag, dit is nie lekker nie. Hy praat nog steeds, hy sê nog steeds, joh, ons het hierdie uitgestrekte woestyne en ons het hierdie krom grys bome wat houtbeen vaskop in die droë sand en koets teen die son. Dit klink so ongelooflik. So die tweede gedeelte van die gedig word 'n loflied aan die skoonheid van ons land. So die noordelike halfrond het by implikasie nie hierdie soort skoonheid wat ons uniek maak nie. Ja, hulle het weer ander goed wat mooi is en hulle het nou die Rembrandts wat kan skilder en al daai pragtige argitekte. Maar hulle het nie hierdie landskapskoonheid wat ons het nie hier in Suid-Afrika. Ons het baie droë lope, dis natuurlik die droë riviere. Nou die droë lope sluit ook weer aan by die wolke wat eil gesaai is in reël 3, so dit bind weer die gedig. Ons het baie droë lope en oer rivierbeddings met ou inheemse name. Nou die oer, weet jy, is 'n voorvoegsel en dit verwys na oud of dan nou eerste. Nou verwys hierdie weer na die begin van die skepping of die eerste worp. Die oer rivierbeddings, die eerste rivierbeddings wat daar was met die skepping. Met al hierdie ou inheemse name. So weer eens is dit sluit alles aan by ons ou ryke geskiedenis wat die mense van die suidelike punt van Afrika het. En nou, die inheemse name wat ons het is Gourits en dan storievertel name soos Skry of Kameelsleep en Leierstraai. Nou, Gourits, die mense is nie regtig heeltemal seker van die oorsprong van hierdie naam nie, maar hulle het toe nou maar besluit, 'n korporaal met die naam Kruse het in 1667 'n kooi stam, die Gouriquas, by 'n rivier teëgekom wat later na hulle vernoem is. So, en dit het toe nou Gourits Mondrivier geraak. Nou, Skry, Kameelsleep en Leierstraai is plekke in die Kalahari Gemsbok Park. Dit is eintlik 'n drinkplekke waar die diere dan nou kan gaan drink en dit is ook name wat hulle vir die windpompe gegee het om dan nou water te pomp. Maar Skry is ook van 'n ander oorsprong af. Goed, ek lees uit my een bron vir julle. Skry was aanvanklik twee boorgate gesink waar water diep onder die grond is. Nou groot en klein Skry, so jy het groot Skry gekry en jy het klein Skry gekry, was die woord vir diarree omdat 'n reisiger se vee van die water gedrink en die gevolge gedra het. So die naam het as waarskuwing gedien eintlik vir diegene wat na hom daar gekom het. So dit is die ander, dit is waar Skry dan ook vandaan kom. Net
baie interessant. Goed, nou kameelsleep is die ander naam wat daar is. Nou kameelsleep het vermoedelijk sy naam gekry, omdat die laaste kameelperd daar geskiet en met die grens langs na die Botswana grens gesleep is. Nou, daar staan tans 'n windpomp wat sy water uit die droë rivierbedding van die Nosop rivier haal. Goed, dit is hoekom het kameelsleep is. Van die laaste kameelperd, die laaste kameelperd is daar geskiet en na die Botswana grens gesleep. Dit is hoekom het kameelsleep genoem word. En dan leiersdraai. Leiersdraai kry sy naam omdat 'n draai in die rivier lyk soos 'n baba doek. Nou, 'n ander naam vir 'n baba doek noem ons 'n leier, wat vastgespeld is. Goed, so nou leiersdraai lyk dan nou in die rivier wat 'n draai maak, daar in die Kalahari nou dan, waarvan hulle gepraat het. Die draai wat gemaak word lyk soos 'n baba se leier, 'n baba se doek, en dit is hoekom leiersdraai is. Nou, al hierdie plekke het watergate waar diere kom suip, en dit is dan nou ook natuurlik dan nou vir die windpompe dieselfde name gegee om dan die water te pomp sodat die diere water kan hê om te drink. So dis hoekom die spreker praat van storievertelname, want dit vertel eintlik nogal 'n storietjie. Dit klink amper asof jy dit vir jou kind kan vertel, hierdie ou oulike storie van die Kalahari Gemsbokpark. Goed, en dan het ons weer reël 17 wat op sy eie staan, net soos reël 9. Nou as jy nou mooi kyk, sê jy sien reël 9 sê, ons het min onwerklike sagte drome, en reël 17 sê, ons het baie reste naby die eerste worp. So dis die kontras tussen reël 9 en 17, wat eintlik vir jou sê, die een het min en die een het baie. Die reste verwys na die fossiele of die oorblyfsels van die vroeëre lewe, die oertyd, en dit pas dan weer aan by die oer rivier of die oer waarvan die spreker praat. Die oer rivierbeddings in reël 18 en baie reste naby die eerste worp by wêreldseinde in die suisende stil nag. Nou wêreldseinde is 'n uitkykpunt op die plateaurand van die Drakensberg in Mpumalanga. En het staan ook in Engels bekend as World's End. Nou, dit is as gevolg van die skoonheid daarvan, wat so sterk is, dat jy dit met die oog tot aan die einde van die wêreld kan sien. Dis so mooi, dat jy dit tot, en so, die skoonheid is so mooi, en dit is so sterk, dat jy dit, as jy daar gaan staan en jy gaan kyk, gaan jy tot die einde van die wêreld toe kan sien. So sterk is hierdie skoonheid. So mooi is dit. Goed, en dan is 'n stylfiguur in deel 18, die oksimoron natuurlik. 'N Stilte wat so stil is, dat 'n mens het kan hoor, soos 'n suising. En dan is ook die alliterasie van die S-klank, die suisende stil. En dit beklemtoon die stilte wat gehoor kan word. Ek gee net so oomblik dat jy kan afskryf as jy wil. Goed, en dan in reël 19, ek lees net gou weer reël 18 saam met hom, en 17, en baie reste naby aan die eerste worp by wêreldseinde, in die suisende stil nag, hoor jy die jakkalse se fossiel skreeu. So daar is ongelooflike baie S-alliterasie, en dit is ongelooflik opvallend, so jy moet dit kan hoor. Wêreldseinde in die suisende stil nag hoor jy die jakkalse se fossiel skreeu iewers tussen angstjank en primitiewe spotlag. So die S-alliterasie is regtig opvallend. En dit is dan natuurlik die S-alliterasie binne die strofe. Maar dit is ook klanknaboootsend van die suisende stilte. Goed, die spreker sê eintlik vir ons in reël 19 dat die jakkalse geskreeu hom aan 'n skreeu uit die oertyd laat dink. Dis die fossiel skreeu, want fossiel is ons maar oorblyfsels van vroeëre lewe van die oertyd. En dan in reël 20 staan daar iewers tussen angstjank en primitiewe spotlag. So in reël 20 word die geluid nou eintlik vir jou beskryf. Dit is hoe die fossiel skreeu
nou eintlik klink. Goed, so net vir jou opsommenderwys, die eerste deel van die gedig vertel die spreker dan nou wat ons nie in ons land het nie. Ons het nie indrukwekkende architectuur nie, ons het nie groot riviere waarop bote kan vaar nie. Hier is te veel son, hier is te min wolke. Ons het nie wêreldstede soos New York of Parys nie. Ons het nie groot skilders of digters of argitekte of komponiste nie. Maar in die tweede gedeelte praat ons oor ons land en dan sê die spreker Suid-Afrika met sy ongerepte skoonheid is naamlik eindelijk baie naby aan die eerste worp. En wat hy hiermee bedoel is, die eerste worp na aan die skepping van die heelal en spesifiek die aarde. So, hier is woestyne, krombome, die velson, die droë riviere, die plekke met die stormmooi name. En hier hoor jy die oerskreeu van jakkalse. Dit is vir die spreker baie mooier as die metropole, die breë riviere, al daai goeders. Die spreker sal eerder net hier in Suid-Afrika hierdie pragtige, ongelooflike eerste worp wil sien en ervaar. En naby dit wil wees. Goed, so ons digvorm is dan natuurlik vrye vers en dit word gebind deur die herhaling van die klanke, die alliterasie en die assonansie in die heel begin wat ek vir jou gesê het. Dit bind ook die woorde, dit bind die gedagtes, ek meen as jy vat heel tyd van die reel 17 en reel 9 wat op sy eie staan. Reel 9 wat sê baie, reel 17 wat sê min. Polis en deton, in die tweede gedeelte, reel 10 tot 20, en dan beklemtoon die ryke besits van ons land, wat hoe mooi ons land eintlik is, wat al die mooi goed wat ons eintlik het. En die binding van die gedig word verder bewerkstellig tussen reel 9 en 17, die twee reels wat eintlik alleen staan. En dus moet hulle uitgehef word en hulle word deur alleenplasing uitgehef. So op 'n manier moet hulle dan nou maar gebind word. Goed, en ons tema vir die gedig is dat ons land is vol ongeskonde skoonheid. So ongerep dat 'n mens jou kan verbeel jy leef eintlik naby aan die eerste worp, aan die eerste gooi, en wie het dus die eerste gooi gemaak? Goed, in jou verse in my inbox is die vraag van die gedig op bladsy 126 en 127. Jy kan die vraag dus oefen as jy wil, en dan kan jy ook agter in verse in my inbox die antwoorde kry. Belangrike elemente in die gedig. Vrye vers, weet ons nou, daar is geen vaste rympatroon of rymskema nie. Die ander belangrike element van hierdie gedig is die beeldspraak. Ons het personifikasie, ons het vergelyking, ons het 'n metafoor. Die polis en deton, die herhaling van die voegwoord en die ryke besit van Suid-Afrika word hiermee uitgebeeld. En dan ook die alliterasie, die herhalende K, die T en die L klanke, in die eerste reel en dan die B en die R klanke in die tweede reel. So die belangrikste elemente is die alliterasie, alhoewel daar ook assonansie is, maar die assonansie kom dus net een keer voor, waar die alliterasie meer as een keer voorkom. Daarom is hierdie die belangrike elemente in die gedig, wat jy in gedagte moet hou. Goed, ek hoop hierdie het jou gehelp om eerste woord te verstaan en dat jy die vraag sal kan beantwoord en wat jou gaan help om sommer jou eksamen maklik te kaftraf. Tot ziens julle!